Ag vriende, ek gaan sommer vra terwyl ons nou hier begin dat julle kinders en kleinkinders sommer net rustig spontaan vorentoe kom. Hou maar versigtig hier by die ou toutjie. Ek gaan so 'n bietjie wegstaan en dan kom steek julle vir ons die kruis vanmôre volledig aan. So elkeen wat kom, as jy laaste is en as een of twee kruisies oop skei, steek hulle ook sommer vir ons aan, hoor. Ek gaan net met die toutjie gou uit julle pad uit net so kom. Julle is baie welkom. Dan gaan vir ons lekker speel en dan doen ons dit graag. Kan sommer die vuurtjie so bo-op neersit, hoor. Goeiemôre dan aan elkeen van u wat nie by ons by die begrafplaas kon wees nie en die besonder ook vir julle baie hartlik welkom vanoggend by die dankdiens en vieringsdiens van om Adventum. U het so 'n brief by die deure gekry, ek wil vra dat jy hom saam my opneem. Dan lees ons daar uit saam. Ek weet eintlik nie hoekom om Ad nooit daai mooi eerste naam van hom gebruik het nie, Arthur, dit klink regtig mooi, Arthur Albert Penton, in herinnering aan hom, gebore die 12de Mei 1932, en dan oorlewe, of soos ons vanmôre by die graf van mekaar gesê het, toevertrou aan die Here, die 19de Augustus 2021. Ons gaan vanmôre as skriflesing, onder andere by die einde van ons oordenking, ook aandag gee aan Psalm 23, maar in die week het een van die kinders vir my so mooi Psalm 16 vir my gestuur, en as julle daarmee vrede het, gaan ek daarmee begin vanmôre, want ek dink dit is ook paslik. Ek wil graag die groetbrief aan elkeen van u voorhou. Die ganse mensdom word beheer deur God, ons Vader. In sy hande is die lewe en die dood.
Hy ken die weg van elke lewende wese op aarde en sy groot almag gee aan die aarde. Maar neem ook weer na goeddinke. Op die 19de van die 8ste 2021 het hy onverwags uit ons midde weggeneem deur die dood ons geliefde eggenoot, pa, oupa en grootoupa in die ouderdom van 89 jaar, 3 maande en 7 dae. Ons wil nie treur soos die wat geen hoop het nie. Ons wil biddend vertoef aan die voete van die Here wetend dat hy self die wonde sal genees. Ek gaan die gebed later agterop ook vir u lees, so kom ons gaan nou net so sit en ek wil graag dan vir u voorgaan vanmôre met 'n gedeelte van Psalm 16. So kom ons sit so dan bid ons net saam. Hemelvader, terwyl ons daar vanmôre by die begrafplaas was en ook hierheen op pad, dan besef ons dat die woord van God is waar wanneer hy sê vanmôre is die gras nog groen, maar vanaand het die son dit verlep gebrand. En dan waai die wind oor hierdie aarde en ons lewens wat eens vir 'n lang tyd en in hom atse geval 89 jaar en enkele maande en dae. Wat 'n geseënde lewe wat hy vir hierdie vrou en vir haar kinders en kleinkinders deur hulle oupa deur hom at vir hulle gegee het. 'N Groot seën in elkeen van ons lewens. Here, hier is ook familie en vriende vanmôre wat gekom het. Want iewers het hom at met hulle skouers geskuur en het hulle mekaar se paaie gekruis. En kan ons ook hier by die gemeente vanmôre met 'n meegevoel in ons hart, Here, ook terugdink aan die mooi dae, tye wat hy hier gesit het en aanbid het, voordat iemand anders wou, en dat hy meestal gelê het en meestal sy oë opgeslaan het na die hemel en besef het, maar die Here is gereed om hom ook voor te brein, so ook vir Tannie Susan en hulle kinders, vir die dag wanneer die Here se plan met hom uitgeloop het. Ons gebed dan vanmôre, Here, is dat U vir ons sal vrede gee en dat ons sy lewe sal gedenk, dit sal vier en altyd waar nodig in herinnering sal roep. Dankie, Here, dat U ook vanmôre met elkeen van ons bemoeienis wil maak hier in ons saamwees. Ons eer U dat U ons veilig tot U gelei het. En ons bid dat U elkeen wat ver gereis het weer veilig by hulle bestemming sal bring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vergun my oom ook vanoggend in die afwesigheid van Andrei en sy pa Albert oor see ook vir hulle te verwelkom en vir u as familie en vriende. Ons het wel 'n opname wat ons gaan publiseer hierna en ons sal die skakel dan aanstuur vir die familie wat u dan verder ook kan beskikbaar stel waar nodig. Psalm 16 is 'n aangrypende psalm en ek wil graag sommer net 'n refrein daarvan met u deel en terwyl ek dit gaan deel wil ek vra, ek het gekies vanmôre om hierdie instrument saam te bring, want miskien is dit so effens tekenend van ons eie lewenspad, dat ons tyd ook maar in die Here se hand is, en dat ons tyd ook besig is om uit te loop, en dat God vanmôre deur hierdie oordenking en saamwees eintlik met jou wil bemoeienis maak, om at hier die wedloop voltooi, maar ons is nog in die wedloop. Mag ons in ons saamwees vanmôre die Here se hand op ons skouers ook ervaar. Kom ons sit net so, maak sommer net jou oor rustig toe biddende en ek wil graag Psalm 16 dan met u deel. Neem ons in beskerming, o God. Ek soek skuiling by u. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U, daar is vir my niks goeds nie, behalwe by U. Here, U is my lewe, Here,
my lewe. U sorg vir my. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is mooi. Ek sal die Here bly loof, wat my toe die regte insigte bring. Selfs in die nag bly ek bewus van wat U my leer. Here, U is my lewe. Here, U is my lewe. U sorg vir my. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. Ek het die Here nog altyd by my, omdat hy by my is, struikel ek nie. Daarom is ek bly en ek juig, ek voel veilig. U gee my nie oor aan die dood nie, U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. By U is daar oorvloedige blydskap. Lewe, genade, uit U hand kom net wat goed is. Geliefdes, wat 'n ongelooflike mooi beruiming van die universiteit hier in Potchefstroom se koor, wat onder leiding van professor Awie van Wyk hierdie lied getoonset het. Die woorde van Psalm 16. Die meetsnoer het vir my op lieflike plekke geval. Here, dit wat U vir my in gedagte het, is mooi. En ons weet mos nou, dit is ook waar van hom at. En tannie Susan, vir jou, het is altyd vir my heerlik as ek by julle kom kuier en ook andere wat julle ouderdom bereik het, want my eie ouers is al oorlede. Ek moet maar so soek tussen die mense in die gemeente vir eie ouers. Na wie toe ek kan uitreik en wat vir my altyd kosbaar is en lekker is om daar te kom. En te kan sien hoe die Here 'n man en 'n vrou oprig en uiteindelik hulle kinders en kleinkinders, mense wat die Here dien, wat gekies het om God te dien. Sien, die grootste verlies in die lewe is nie om dood te gaan nie. Die grootste verlies in die lewe is dit wat in ons dood gaan terwyl ons nog lewe. Hoop, mense wat moedeloos raak voortydig, paas wat rondom 'n braaivleisvuur vir hulle kinders en kleinkinders sê, in die land is daar geen toekoms nie. Mense wat sommer net tou opgooi oor die geringste weerstand in hulle lewe. Dis tragies dat mense voortydig doodgaan, voor hulle die asem uitblaas. En dis my hoop vanmôre dat ons dit nie sal doen nie. Dat ons sal kies saam met hom at vir byna amper 90 jaar om die Here voluit te dien en te vertrou. Ook in hom at se lewe was daar seisoene. En seisoene wil ek graag vertolk vanmôre as die lente seisoen in jou lewe is 'n tyd waar ek investeer in die lewe. Waar dan is Susan, jy saam met hom at en selfs voordat julle mekaar ontmoet het en later met kinders en later met een kind en later met 'n hele bussie vol kinders. Dat die Here vir julle kom seën het en ryklik gegee het in oorvloed. Die lentetyd van jou lewe is 'n tyd van opleiding en dissipline.
In glomme vir my oom Ad was op 'n stadium koster hier by die kerk. Daar's min kosters van wie ek weet wat nie alles toesluit nie. Jy het al jou dae om 'n kassie oopgesluit te kry. Want hulle glo iewers gaan iemand die goed vat. Nou wil ek nou sê vir jou eerder so as wat die goed gevat word. Want ons het nou al hierdie gebedskamer by die gemeente by tye op versoek van lidmate oopgemaak bedags. En dan kom ek die middag daar en as ek sluit, dan is die radio gesteel. Of dan is die beker met die glase weg. Wonder wat se student se huis of se woonstel sal ek nou daai glase gaan kry en die radio. So dit is nie verkeerd om dit te doen nie. Oom Ad was nie vir net 'n bouinspekteur nie, nê? Kyk, hy's 'n man wat hier by die kerk het die goed so in rye gestaan. Soos in die army. En jy moet mooi vra en amper versoek instel dat jy wil nou daai beker en vier glase hê. Hy maak seker vier kom terug. En dit was wonderlik om hom in so 'n tyd te kon beleef. En toe was ek ook al so 'n bietjie jonger en klein bietjie meer hare gehad as nou. Maar in die tyd van 'n mens se lewe, 'n tyd van opleiding en dissipline, is wanneer 'n mens God se doel vir jou lewe ontdek. En jy agterkom God vat my in 'n sekere rigting in die lewe. 85% van wat mense op universiteite en tersiêre inrigting studeer, 85% van mense wat 'n graad het, gebruik nooit daai graad in hulle regte lewe nie. Dis maar net die eerste tree van 'n mens se lewe. En party mense gaan nie eers vir 'n graad nie. Party mense beleef al vroeg in hulle lewe, en miskien is ek ook 'n voorbeeld van dit, wat al binne of in standaard 5 geweet het dat die Here my geroep het om predikant te wees. Ek het 'n ouma gehad wat 'n bidder was en sy het my sommer ingebid in die kweekskool in. Ek moet predikant word. Toe ek weer sien toe preek ek. Hoekom? Omdat sy 'n biddende mens was en omdat sy gelowig was en ek iets in haar lewe gesien het wat ek herken het as saad wat sy as dit ware oorgee aan my hand. En ek wil nou vanmôre vir julle kinders sê, dit gebeur met elke afsterwe van 'n pa. Hy kom gee die aflosstokkie vanmôre in julle hande. Julle as seuns en dogters, julle gaan nou julle moeder versorg en vir haar oppas. Sorg dat sy veilig is. Julle kleinkinders gaan uitreik na haar toe en bid in hierdie moeilike tyd. Maar die aflosstokkie is nou in julle hand. Tot hiertoe was hy in die wedloop betrokke. En dan julle hom aangecheer en julle weet mos hoe daai gesegde sê as jy jonk is my pa weet alles, bietjie ouer weet my pa alles en as jy so 12, 14 is my pa weet niks. En as jy nou eers getrou het en vrou gevat het en gesien het maar nou nog vir die hond ook nog kos koop en die kat ook nog, dan kom jy agter my pa was heeltyd reg. Sien, dis 'n proses waardeur jy gaan in jou lewe. Om self te ontdek. As dit nie eers met jou gebeur het nie, dan kyk jy op 'n afstand en dan gee al jou opinies. Dis soos hierdie ouens wat wil wek of nie wil wek nie, nê? Moet jy nou inspuit of nie inspuit nie? Jy kyk so op 'n afstand en jy vertrou so waar 'n Amerikaner wat vir jou vertel jy moenie. Jy ken hom van geen kant af nie, maar die manier hoe hy praat lyk vir jou amper soos Danny Cruyff destyds met die Springbokspan. As Danny Cruyff praat, dan luister almal. Maar jy ken hy man van geen kant en nou leen jy jou ore uit. Nee, jy leen jou ore uit vir die gesag. En vanmôre is die gesag God se woord. God se woord wat vir ons sê, ek het vir jou iets moois uitgemeet. Ek het 'n maatstop, ek het 'n liniaal gevat. En ek het vir jou die mooi meetsnoere uitgemeet in oom Ad se lewe 89 jaar. En jy moet hierdie pad stap. En as jy afwyk van hom, moet jy nie verbaas wees dat die stampe en die stote van die lewe vir jou gaan verwond nie. Maar as jy binne God se pad bly, dan waarborg hy nie aan van jou dat jy nie siekte gaan hê nie, maar hy sê vir jou as ek deur donker dieptes gaan, is ek by jou. Hoekom doen hy dit so? Ek het vanmôre 'n gebed gestuur vir 'n gesin uit Namibië. En Tannie Susan, die pa het gisteraand gevlieg van Keetmanshoop af met 'n vliegtuig. Hy lê nou in die mediekliniek in Sandton. Maar vir hulle gebed gestuur en gesê, weet nou maar net, en dit is familie wat my vra, ek moet tog net vir hulle bemoedig, daar is nie 'n dominee in daai omgewing nie. Maar weet nou maar net, wat wanneer die swaar van die lewe oor jou kom, is dit nie omdat jy iets verkeerd gedoen het nie. Ek onthou toe ek 'n kind was, het my ma hulle by die sonnerskool nie, in daai tyd kinderkrans, het die mense so oog uitgedeel. En dan die ma's met daai oog huis toe gegaan, dit was die oog van God.
En dan sit daai oog geplak in die gang, want sien ons was koshuiskinders. My pa was 'n onderwyser. En dan moes ons slaap op 'n Sondagmiddag. Die oog is in die gang geplak tussen die sitkamer se deur wat uitloop en ons kamers. Nou as ons moet uitslip in die middag terwyl pa en ma slaap, dan moet ons nou op ons knieë onder God se oog verbykry buitekant toe. Want sien ons is bang God hou ons dop, want ons het 'n godsbeeld gehad. Dat God kyk waar ons verkeerd doen en dan slap hy vir ons. En geen wonder dat mense baie keer na kerk op 'n Sondag vir my sê, "Dominee, jy het ons om lekker gelooi vanmôre." Want sien, dis die mense uit daai generasie. Dat hulle glo hier's 'n afgunstige God wat niks hou van lag en van plesier nie. Dis net 'n doodernstige spulle hier. Totdat jy langs die lewenspad ontdek 'n deernisvolle God, 'n liefdevolle God. 'n God wat soos 'n goeie pa verantwoording vra. 'n God wat nie met hom laat speel nie. 'n Seun en 'n dogter noem jy hulle pa op hulle naam. Hey ou Attie, hoe lyk dit nie? Nee, dis my pa en dis my ma en dis juffrou en dis meneer. En as hy 'n titel het, dokter of professor, jy het respek vir iemand wat bereid was om meer te doen as jy. En wat deur God geroep is vir 'n posisie van leierskap. Ons het respek daarvoor. Ons het vandag geen respek meer vir 'n polisieman nie, nie waar nie. En ek hoop nie hier sit van julle wat nou dink, nou breek ek die polisie mag af, ek was in die weermag. En ek weet wat dit was om 'n soldaat te wees in murg en been, maar weet ook hoe dit lyk vandag as iemand slap is en iemand nie eens respek vir homself het nie. Dan het jy ook nie respek vir so 'n persoon wat oor jou aangestel is. En daarom roep God my vanmôre op om vir jou te kom sê, elkeen van julle, Oom Attie was 'n man gewees wat respek afgedwing het. Sy taal en die manier hoe hy gehandel het. Ek het mos nou by die graf gesê, ek weet vir 'n feit, Attie Penton was hier 'n engeltjie gewees. Hy het ook sy foute gehad. Hy het ook partymal vir julle pak gegee wat hy nie moes nie, maar dis omdat Susan gesê het, roer bietjie die kinders vir 'n slag. Sit hulle net bietjie op hulle plek. Sy hart het gebreek as hy het moes doen. Maar partymal was dit nodig, want mamma het gepraat. En dan het die kindertjies weer geweet, nou moet ek bietjie weer in lyn kom vir 'n slag. Ek beweeg bietjie buite kan die grense. Die lengte tyd van 'n mens se lewe is 'n tyd van opleiding en dissipline. En dit vra jy berei jou voor vir die lewe en dan kom die somer op jou pad af. Die somer is die tyd dat dit wat in die lente tyd gebeur het, wasdom bereik. Daai saad in die grond begin nou stadig uitstoot bok in die grond. Want jy het hom ons nou gediens, jy het hom water gegee, jy was getrou in die klein dingetjies. En dan lewer dit vrugte op. Dis in die somertyd dat die vrugte aan die bome begin sit. En jy begin agterkom daai bloeisels verander in 'n vrug. Daai wat mense sê, maar daai mens het baie potensiaal. Onthou julle daar was 'n man met die naam van Wayne Ferreira, tennisspeler. Ek onthou so teleurstellend vir sy part. Hulle het altyd gepraat van hom as 'n tennisspeler met baie potensiaal. Die arme man het net nooit die hoogste sport bereik nie. Net as hy dink hy moet dit wen, dan verloor hy by Wimbledon. En jy weet hoe Suid-Afrika, hulle slaan 'n ou wat nie wen nie. Maar ek wil vanmôre vir jou kom sê, mense sê dit van jou en my ook. Dis iemand met baie potensiaal. Hoekom? Want hulle sien daar's 'n moontlikheid. Daar's 'n geleentheid. Maar dan is daar baie mense wat die aflosstokkie laat val. En daar's mense wat net nie die geleenthede gebruik nie. En daar's mense wat iewers verwond is langs die lewenspad. Dit kan 'n onderwyser wees of 'n onderwyseres wat iewers vir jou gesê het, jy's useless. Jy sal nooit wiskunde deurkom nie. Hierdie opstel van jou man, waarvan praat jy? Dis omtrent 13 uit 100 wat jy gaan kry. En dan later glo jy is nou nutteloos. En dan kom God en dan kom verras hy almal. Dan kom daai sogenaamde nuttelose loser en hy maak 'n groot sukses van sy of haar lewe. Hoekom? Omdat jy gekies het vir sukses. In hierdie somertyd, dan is daar vrugte en jy sien dat dit ontkiem en dit groei en dit vermenigvuldig en die Bybel praat nie van een word een nie, hy praat van vermenigvuldig, 2 maal 2, 4 maal 4. Die vrugte is baie. Want God se seën en guns in jou lewe is groot. En dan kom daar 'n tyd, herfsttyd, dat die mense 'n bietjie ouer raak. Ek het ons nou gesien ook met hom Ad en Tannie Susan. En hulle sien dit ook in hulle dominee se lewe wat al lank in die gemeente is. Ek was nog mooi jong toekie gekom het.
Hulle was nog lekker rats aan die gang in die gemeenskap hier onder aan die onderdorp hier aan die onderkant van Westdorp. Jong, daar het geroer. Daar naby ons hulde was baie mense wat saam geleef het en 'n pad gestap het en dan raak hulle ouer. Dis die herfsttyd van jou lewe. Jy het nie al die energie nie. Jy het nie meer die passie vir wat jy moet doen nie. Jy begin ook selfs aftrede bereik, maar weet jy wat gebeur dan? Dan begin jy soos 'n gesoute veteraan op te tree. Die geringste windjie wat in jou lewenshuisie waai, ontstel jou nie meer nie. Hoekom nie? Want jy het dit al beleef. En dan kan mens nie verstaan nie, maar hoekom is die persoon so kalm in 'n tyd van krisis? Hoekom het ma so sant ten spyte van die feit dat hierdie verlies vir haar groot is van oom van hom at? Hoekom kon sy die afgelope tyd van my oor en oor getuig as ek daar kom, dominee? Die Here het nie om at alleen gereed gemaak nie, maar hy is ook besig om my gereed te maak vir hierdie verlies. Gebeur met ons almal. Das sonder uitsondering is God besig om ons gereed te maak vir wanneer daar groot verlies in ons lewens kom, dat God ons metgesel ons nooit verlaat nie. En dan die wintertyd in jou lewe. Die wintertyd is dat mense baie keer kom met 'n ligte applous en vir jou kom sê, "Jong, pragtig, wie kan ek jou vertel?" Nou kan ek maar vanmôre vir u vertel. Hoeveel keer het mense vir my pa wat 'n skoolhoof was, toe hy in die 80 is, al loop oud leerlinge om raak en sê hulle, "Meneer, jy sal nie verstaan hoeveel jy vir my beteken in daai rekeningkunde klas nie. Meneer, hy dag toe jy my boude gepiets op die rugbyveld." En nou kan ek jou nog die interessante vertel. My pa het selfs netbal afgerig. "Meneer, dankie dat jy my geleer het om my netbal deur die ring te gooi." En dis met hom atop waar. Ek is oortuig daar was mense wat al tannie Susan langs die lewenspad met sy werk vir hom kom getuig het en gesê het, "Ou Atta, dankie man, dankie dat jy puntenerig was. Dankie dat jy nie 'n klein barsie of 'n kraakie oorgesien het nie, maar dat jy eintlik 'n pyn was en gesê het, breek af, begin voor. Sorry chomma, dis nie soos dit werk hier, is halwe werk." En as jy daai applous kry, dan sê jy nie vir mense, "Ag nee, wat nee, ag man, is jy so erg nie, moenie worry nie." Nee, weet jy wat doen jy dan? Dan aanvaar jy die kompliment graciously. "Dankie Here dat ek deur my loopbaan en deur my beroep en deur my verhoudinge met mense dat ek iemand se lewe iewers kon raak." Dis vanmôre waar van ons almal se lewens hier. Van die begin van die skepping af. En ek wil nou nie vir u vanmôre, ek kan nie so intoe gaan en dit alles lees nie, maar van die begin af lees ons hier in Genesis hoofstuk 5 oor die geslagsregister van Adam. Dan lees ons dat die dood 'n realiteit was. Kan ek net 3 keer dit lees? Ek wil dit net vinnig vir jou lees. Adam was 930 jaar oud toe hy gesterf het, staan daar in Genesis 5. Set, sy seun, was 912 jaar oud toe hy gesterf het. Enos, 905 jaar oud. Matusaleg, 969 jaar oud toe hy gesterf het. Wat ek wil hê jy moet hoor is toe hy gesterf het. Dood is realiteit. Met party mense gebeur dit op 10 jaar en met ander op 89 jaar. En jy moet die dood telke male terwyl jy deur die lewe reis. Ons wat pelgrims is, moet jy die dood verreken. Want hy klop aan jou deur om elke hoek en draai. En jy moet waaksaam wees dat jy nie onnodige fout maak en onverantwoordelik is sodat die dood te vroeg aan jou deur kom klop nie. Partymal het ons beheer daaroor en meestal het ons glad nie beheer daaroor nie. En wanneer dit dan kom, dan vra ek die Here vir krag om dit te aanvaar. Om daai pad te stap. Hier op hierdie begrafnisbrief tussen die twee datums van die 12de Mei en die 19de Augustus is daar 'n streepie. Ek noem dit altyd graag die streepie van 'n mens se lewe. En in hierdie streepie is vasgevang al jou drome, al jou ideale, al die dinge waaroor jy bekommerd was in die lewe. Ek het hulle sommer so die een na die ander neergeskryf. Al die verwyte, teleurstellings, stryd. Daar waar jy soos Job gevoel het, 'n slegte kaart is na my toe uitgedeel. Daar waar daar verliese was in die gesin of familie se lewe. Daar waar jy gevoel het niks maak meer sin nie, is die lewe die moeite werd? Daar waar jy foute gemaak het, en mense seer gemaak en verwond het, daar waar ander mense jou verwond het of jou betwyfel het. Alles saamgevat in daai streepie. Oor die twee datums
het ons geen beheer nie. Maar die streepie is wat God vir ons kom gee. En vanmôre as ek so kyk na u wat hier sit, dan lyk dit vir my, hier's mense wat se streepie al so by die 70, 80 is. Hier's ander van julle wat miskien hier by die 25, 30 rond is as ek so kyk. Hier's ander wat hier by die 18 is daar bo by Johan 17, 18. Daai streepie word aan ons gegee as guns en genade van God. En vanmôre wat die Here vir ons kom oproep, leef hom voluit. Moenie dat daai streepie onder jou uitloop. Moenie dat die tyd uitloop soos hierdie uurglas besig is om leeg te loop. En jy nie rekening daarmee hou dat elke oomblik in jou lewe het 'n impak op daai laaste oomblik in jou lewe. Is ek by die Here vir ewig? Of beleef ek daar is 'n vakuum en daar's sinloosheid en daar's vrees en daar's angs vir die dood, want ek weet nie wat wag vir my aan die ander kant nie. Ek wil vanmôre alles behalwe wees as een van hierdie hel en doomsday predikers. Ek was dit nog nooit nie. Ek was nog altyd iemand gewees en ek wil dit graag vanmôre ook wees wat by hernuwing vir jou wil kom uitnooi. Leef jou lewe voluit voor die aangesig van die Here. Kies Jesus in jou lewe. Kies ons om Jesus te vertrou tot die einde van jou lewe. Daar was 'n woordfees. By hierdie woordfees was die gebruik gewees dat elke jaar kom al die woordkunstenaars by mekaar in 'n groot lokaal, groot ruimte. Dit was 'n hele week lank. En dan het mense hulle gedigte voorgelees en hulle het hulle poesie aangebied dat mense dit kon kyk. Daar was 'n bietjie drama by tye gewees. En dan uiteindelik aan die einde van hierdie week dan kom al hierdie woordkunstenaars vir 'n gala aan by mekaar. Begin, ek wil net gou so een bladsy net hier uithaal wat ek nou toegemaak het. Dan kom almal by mekaar vir 'n gala aan. En dan word die drie bestes aangewys. Die medaljes word uitgedeel. Die podium word betree want nou word die wenner van die woordfees aangekondig. Die verhaal lei dat hierdie woordfees was 'n plek van uitnemendheid. Die bestes van die bestes was daar. Ook hulle wat probeer het vir die eerste keer. Hoe sou my pa my altyd geleer het? Hoe sou jy ooit weet dat 'n onderwyser 'n goeie skoolhoof kan wees? Gee hom of haar verantwoordelikheid. Toets hulle. Gee hulle 'n kans. En daarom by hierdie woordfees was daar mense wat vir die eerste keer iets ingeskryf het. Ander was al gesoute veterane. En dan kom hulle by die woordfees en hulle kom bied hulle werk aan. Dan word dit beoordeel deur beoordelaars en dan die gala aand. By hierdie gala aand was dit 'n besonderse geleentheid. So lei die verhaal. By die geleentheid was die laaste drie wat aangekondig was weer eens van hulle wat maar altyd net uitgestaan het bo die ander. Daar was een verrassing, maar die ander twee was maar die groot gesoute woordkunstenaars. En uiteindelik word hulle opgeroep, die laaste drie, en hulle name word een na die ander opgeroep, en hulle ontvang hulle medaljes, en daai wenner toe hy uiteindelik aangekondig word, was die skare van in daai groot teater op hulle voete. Hulle het hom 'n enorme applous gegee, want sien, hierdie woordkunstenaar is regtig goed. En toe hy klaar sy prys ontvang het, verskoning, toe kom daar 'n versoek uit die gehoor, of hierdie woordkunstenaar nie vir hulle, sal goed wees om vir hulle die Psalm 23 voor te dra nie. Ek gaan net probeer om my bril gou weer terug te kry, daar is hy. En hulle het die seremoniemeester gevra of dit reg geskryf maar in orde wees en hy het uiteindelik ingestem. En toe stap hy na die mikrofoon toe en hy begin met Psalm 23. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. En so het hy aangegaan en hy het geweet waarom 'n verposing te hê, waarom bietjie rustiger te wees met die voordrag, waarom 'n punt te plaas en 'n uitroepteken. En toe hy klaar is, toe is die hele teater op hulle voete, want sien, hierdie woordkunstenaar is uitstekend. Hy weet hoe om met woorde om te gaan. En hy het vir hom 'n staande applous gegee, dat die seremoniemeester later moet sê, kom sit maar net weer, wees kalm, kom tot bedaring. En toe gebeur daar 'n unieke ding. Heel agter uit die gehoor uit, toe almal nou gesit het, kom daar 'n oom met 'n kierie aangestap, waarskynlik diep in die 80. Hy stap stadig maar seker by die auditorium af, by die teater, en hy stap voor na die seremoniemeester, en hy wink hom nader en hy fluister in sy oor iets. Jy kan sien terwyl hy praat,
dat die seremoniemeester se oë saampraat. En wat was die uiteindelike uitkoms? Die versoek van hierdie ou oom is, hy wil ook graag Psalm 23 met die mense deel. En dis toe dat hy uiteindelik stadig maar seker by die verhoog opgekom het. Hy het nog nooit oor 'n mikrofoon in sy lewe gepraat nie, maar hy het vir hom die mikrofoon aangesit en hy het begin praat. En toe deel hy met hulle Psalm 23. En hy het begin en hy het gesê, die Here het my op my hart gelê om vanaand met julle te deel, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar daar rus is, lei hy vir my heen. En toe vat die eerste persoon uit die gehoor hulle sakdoek, en hulle begin die trane afdroog. En die oom het aangegaan, hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Teen die tyd was daar min mense wat so oë nie nat was nie. Hy het voortgegaan en het gesê, U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my lewe lank by my bly. En ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Geen gehande klap nie. Niemand het opgespring met 'n applous nie. Mense het hulle trane afgevee. En sonder om 'n woord te sê, die eerste persoon opgestaan en stil die groot teater verlaat na buitekant toe. Buitekant op die stoep was daar 'n jong verslaggewer. 'n Dametjie, 'n meisie. Sy was verstom. Sy het gekom om verslag te doen oor die woordfees. Maar op die buitekant van die trappies van die groot teater het sy die een aan die ander van mense gevra, "Help vir my, ek moet hier oor berig. Wat het hier gebeur?" Die persoon wat die woordfees wen, Psalm 23, mense op hulle voete, enorme applous. Hierdie ou oom wat niemand ken nie, Psalm 23, sakdoeke, trane, stilte. Wat het hier gebeur? En toe kom daar 'n jong man, 'n jong man wat self 'n Bybelgelowige is. En hy sê vir haar, hierdie is niks snaaks nie. Ek kan vir jou presies vertel wat gebeur het. Dadelik het sy haar boekie uitgehaal, want sy gaan nou skryf. Sy moet notas vat. Toe sê die jong man vir haar, kan ek jou vertel wat het hier gebeur hier binne? Ons is almal mal oor daai woordkunstenaar wat gewen het. Ons lees almal sy boeke. Dis uitstekend, dit sleer jou mee. Die verhale word vir jou oopgebreek en ons almal hang aan sy lippe. Ons koop die een boek na die ander as daar 'n nuwe een uitkom. Die applous is niks vreemds nie. Hy is die wenner. Hy is die een wat ons almal amper op 'n troon sit wanneer dit by skryfwerk kom. Maar die verskil tussen hom en die oom van 80 en ouer, is die oomie van 80 en ouer, ken die herder van Psalm 23 persoonlik. Nou wil ek vanmôre vir jou kom vra, ken jy al die herder van Psalm 23 persoonlik? Oom Attie Penton het die herder van Psalm 23 persoonlik geken. Ons eer die Here daarvoor. Amen. In die begrafnisbrief is aangedui dat Attie nou huldeblyk gaan doen, Floris die bedankings, en daarna gaan ons 'n kansie gee om na 'n opname hierbo te kyk met foto's. So kom ons gee vir hulle twee kans om vorentoe te kom, en ons gaan die mikrofoon vir julle hier plaas, en julle moet net hierdie klein mikrofoontjie moet julle ook maar net vir julle vas klem asseblief.
So vas. Ek sit net in die sak. Dankie. Ja, ek gaan sommer net so praat, dankie. Ja, dit is reg, ja, soort, baie dankie. Nee, ek sal baie dankie. Goeiemôre almal. Baie dankie dat julle hier is. Dit word opreg waardeer deur die familie en ma. Ja, ek sal nou, hy sal nou harder raak. Nee, sorry. Ek sien jou net. Dankie. Asse. Ayo at. Dis moeilik. 89 jaar, 3 maande en 7 dae. Ons eggenoot, pa, oupa, grootoupa en vriend. Waar begin ek om te sê, hoe jy almal wat hier is, sy lewens geraak het, wat jou pad gekruis het. Jy het almal met soveel deernis en respek behandel. As jy te nagekom of sleg behandel was, het jy nederig gebly en nog steeds met jou beste gegee. By jou het ons geleer hoe dit is om 'n pad met God te loop en onvoorwaardelik lief te hê. En hier is my baie teerpunt. Die van ons wat agterbly, het een pilaar oor. Ons doen dit nie elke dag nie. Ek is een van hulle. Maar dit is nou tyd wat ons dit moet doen. Vir die uistermaag wat ons het. Dink daaroor. Dit was nie maklik om ses kinders groot te maak nie. Maar Ad het hard gewerk om ons 'n beter lewe te gee. Hy het. Hy was nie 'n mens met 'n toehand nie, maar hy het 'n groot hart gehad. Jy het gegee sonder om iets terug te verwag. Jy het daarna gestreef om in vrede met almal te leef. Jou werkers het jou met soveel respek behandel, want dit is hoe jy hulle behandel het. Met jou twee grove hande het jy baie monumente gebou. Vanaf Bloemhof tot Prieska. Later met jou bevordering as senior bouinspekteur van Wes-Transvaal. Jou kennis het jy met oorgawe en gratis aan almal uitgedeel. Iets wat ons nooit geluister het na nie, tot op hierdie ouderdom. Dat jy is die beste aartsepa by die Here vir ons gegee het. Ons wil vir jou dankie sê vir jou voorbeeld, liefde en besorgdheid. Jou stem is stil en jou plek is leeg. Ons sal jou langer hier wou hê. Maar ons gun jou die rus en ons mis jou. Jy sal in ons harte en gedagtes voortleef. En dan net dit, mamma. Vir die steunpilaar wat jy al die jare was. Hierdie laaste 10 jaar nie een van ons, al het ons almal saam het gedoen, sou bereik het wat jy met pa bereik het. Ek sê vir jou baie dankie vir die tyd wat jy nog vir ons aan die lewe gehou het, saam met God onsse Vader. Want as dit nie vir jou was nie, het ons ook nie so lang met ons gehad nie. Ek waardeer wat mama vir hom gedoen het, al die pyn en seer wat daarmee gepaard gaan, vir hom was hy die moeite werd. Baie dankie mama, lief vir jou. Goed, ek kom maar vorentoe kom vir die bedankings asseblief. Stean, ek maak net seker hy loop nog hierso, nê? Nee. Goed, jy kan maar net vorentoe kom. Dat jy sommer so in jou sak. Ag, sit net sommer so. Nou kom daar. Ag, ek kan net hier lê. Om net so vas te wees. Ek kom in jou sak ook lees, hoor. So. Môre familie en vriende. Ja, ek doen die bedankings, maar voor ek die bedankings doen, wil ek ook net 'n paar woorde sê. Wat het jy gesê, dit is waar. Pa het 'n goeie innings gehad.
het 'n goeie lewe gehad. Dit is net soos basies soos 'n cricketwedstryd, dit is meer ingewikkeld. En om 89 te haal, is dit sonderlik. En vir almal wat hier is, broers en susters, kinders, kleinkinders, vriende en familie, ek bedank julle, vir mama ook, uit die diepte van my hart uit, vir wat julle elkeen vir hom beteken het, en vir hom gedoen het. Weer die laaste 2 weke, 3 weke was swaar. Ons het die voorreg gehad om daar aan 'n dag of wat voor die tyd daar te wees, aan Floris ook, seën baie dankie. Sal ek nie vergeet wat julle gedoen het nie. Maar soos Jesus ook gedoen het, ons moet vier, is wel 'n dag van rou, maar ons moet het vier. Jesus het water in wyn verander. Ons kan dit doen met papa ook. Ons vier dit. Ja, dis, die roudtyd is daar, maar ons kan sy lewe vier wat hy hier op aarde gehad het, met ons allemaal saam, waar ons allemaal saam bygestaan het. Ek sê dankie vir julle ook daarvoor. Mama, baie dankie, ook vir die afgelope tyd, wat soos Attie gesê het. Pa het altyd vir my en Debbie gesê, as ons daar gekeier het, en ons sit al by hom in die kamer, want hy gesê, hy is nie bekommerd oor homself nie. Hy is bekommerd oor ma. Hy is bekommerd oor jou moeder. Wie gaan na kyk? En nou het ons vir hom gesê, pa, moet nie bekommerd wees nie. Ons is daar. Ons sal kyk na mama. Het hy dit altyd gesê. En ek wou ook met my vrou Debbie sê ook, sy het so baie met papa gaan sit en gesels. En hy het ook een hecht bond gehad. Maar soos Attie ook terecht gesê het, dit wat hy geleer het, ons geleer het, sal ons nooit vergeet nie. Ons kan net daarop voorbou, en ek vraag ieder en elk van julle ook, om ook daarop voor te bou. Maar dis waar ons toevallig is, is by God, ons Hemelse Vader. Ek gaan net 'n paar bedankings doen, ek het nie my borrel saamgebring. My vrou sê altyd, ja, dit is vir nysigheid. Domie, Johan, ek sê vir jy baie dankie vir die boodskap, vandag by die graf, nou in die kerk, en voor dit wat jy besoek gedoen het by opa en oma, baie dankie daarvoor, is een riemel in die hart, om te weet dat jy daar is. Baie dankie daarvoor, ek hoop dat jy ook, mama, as daar enige probleme is, maak jy ons in die hand, bel vir dominee aan, gesels met hom, ons sal wel daarvoor loor. Vir sister Marleen, vir haar ook net sê baie dankie, die dienstcentrum, sy mense, Potchapteek, Nazir en sy personeel, Evodia, die verzorgde wat pa verzorg het vir die afgelope 7 maande, ek het nog nooit soveel respect gesien by 'n verpleegster vir 'n mens nie, vir al man soos pa, nooit soveel respect gesien nie, praat met deerbied, met respect, en sy doen die selfde met ma. Sê ook dankie, baie dankie vir aftop en al my hulp, hulle het soveel makkeliker gemaakt vir ons. Dankie vir die vriende en vriendinne se ondersteuning, tydens Atse siekte, dit kom van mama af. Dankie vir elkeen van my kinders, wat hulle liefde en omgee bewys het, tydens pa se siekbed, vir die afgelope 10 jaar. Dankie vir my Ad, wat vir my alles was al die jare, of wat nou skrom of skeef was, ons was altyd daar vir mekaar, met baie liefde en respek, jou vrou. So, ons hou dit by ons, ons vier dit, want dis wat papa verdien, ieder nie elk van julle wat hier sit, soos die dominee gesê het, ja, ons kom met die dood in aanraking, maar terwyl ons nie daar is nie, lewe ons volgens die wil van Jesus. Baie dankie vir almal wat ver gery het om hier te kan wees, dankie vir almal se boodskappe, hulle oproepe, wat hulle ook al gedoen het,
En ek koop van my hart namens die familie, namens ons as gesin en familie sê ek vir julle allemaal baie, baie dankie. Goed, ons wil hom net so in so'n tweede videoetjie vat, net om seker te maak dat hulle nie, dat ons al twee met mekaar kan koppel. Ek het aan die begin iets met my uitgewaai en dit is ons moes sing. En ek het so begin praat dat ek vergeet het om te sing. So wat ons nou gaan doen is, ons gaan nou oor Heer my God sing. Dan wil ek vir jy vraag, jy sit, en ons kyk na die video bo en ons sluit af met die oorwinningslied. Sit reg met jy so. Kom ons staan en ons eer die Heer en ons sê vir hom, dankie vir dit wat hierdie kinders nou gesê het, ons vier ook om Atse lewe met hierdie pragtige lied. Heer my God, as ek in eerbied wonder, en al die werke elke dag aan skoon, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe het het elke dag so onderhoud, dan moet ek jy my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, leskep en klink dit saam, o eerlik Heer, die grote naam, ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe vlui, se grasse, stroom en wind, hoe hier die son, verklein, vergroot, vir alles, en die sog dag, na dag vir my kind, dan moet ek jy, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skep en klink dit saam, hoe eerlik Heer, die grote Ek nooi jy graag om te kyk na die pragtige PowerPoint aanbieding. Kom ons luister daarna en geniet dit ook so saam.
Ek wil graag vir u nooi om die oorwinningslied saam te sing. En daarna wil ek vir julle in vrede huis toe stuur. Dankie vir elkeen wat hier was vandag, vanoggend. Mag die Here vir u dra. Tannie Susan, vir jou in die besonder, vir jou kinders, julle geliefdes, gaan in vrede van die Here ook in hierdie tyd. Ook vir jou, Andre, en Johan, Andre, almal wat ver is ook, so dat ook met julle sal wees daar oor see. Kom ons staan, sing ons saam. Ek soek die naam Albert, ek kom nie by Albert uit nie. Andre en Albert, vir jou, vrede daar, vir julle ook oor see almal, hoor. Kom ons sing saam. Sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja. Loof om prijs om, halleluja, hy is koning, hy regeer. Die Heere is ons vesting wat vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuilings, hy is ons wapen, hy die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja, hy is die rots wat ewig staan. Kom, deel nou in ons loflied, hef veel hande op na bo, blaas basyne, slaan op dromme, kom dans voor Godse oor. Kom, leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja, sy woord sal ewig staan, sy woord sal ewig staan, ja, sy woord sal ewig staan. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees nou gaan en bly by elkeen van julle. Amen. Vrede vir almal vandag, hoor.